Wat? Sy het van alles geweet. Dit glo ek nie. Ek sou livid wees as ek moet uitvind my vriende lieg so in my gesig vir my. Lafaard. Sosiale media moet jy fight. Stilte word as erkenning van skuld geïnterpreteer. Wat sê hulle? Jy is 'n skelmteef wat Liam se staartpaar gebruik het om jouself famous te maak. Ek kan net nie myself keer. Libby, nee, kom aan. Jy wil ons nou wys hoe sterk jy is. Laat ons arm druk en die skoor vir eens en vir altyd settle.